Jy kom van Heidelberg af en wat interessant is, een van jou beste vriende het in dis hoe klein die wêreld is. Christo Davids het in die straat afgebly by my in Joburg en ons het bevriend geword so deur ander vriende en goede. Vriende, ja. En altyd maar koffietjie gehad en so aan. En toe hoor ek by hom, jy, hy en Maurice Page, al drie selfde neighborhood. Guys, kyk, what are the chances? Kyk, ons is as ek so kan stel, Heidelberg is eintlik maar 'n dorp wat ken van kultuur. Kyk, rugby spelers en dokters en verpleegsters en like, groot beroepe. Maar drama was altyd 'n belangrike, is nog altyd 'n belangrike deel van Heidelberg en dis hoe ons groot geraak het. En ons drie het net besluit ons gaan actors wees eendag. Selfde skole. Selfde skool, laerskool, alles. Is dit van kleins af vriende? Van kleins af. Van kleins af. Fascinating. So ek en my ma het by my oupa gebly vir 'n sekere tyd en toe trek ons, die straat se naam was Burnstraat toe. En Maurice en Christo het in Hoogstraat het hulle gebly. So maar dan na skool het ons gaan saam speel en so. So ons het saam letterlik laerskool, hoërskool, ek en Maurice het saam gestudy. Christo het law gaan doen en hy het dit net vir sy oupa gedoen. Hy het geweet hy gaan skryf en ek Dis wild. En vir mense wat nie weet, die mense ken mos hierdie persoon. Christo Davids is Errol gespeel in Sewende Laan en Maurice Page was in Hy was in Isidingo. Isidingo. Yes. Hy was, wat, ek kan nie die karakter onthou nie. Ja, hy Hy was in Isidingo, die seun van Hy was ek Tyron. En hy was in Suidooster. Hy was in Suidooster. Massive actor, is julle ken almal ken hom. So julle drie is vir my fascinating dat drie ouetjies vriende is. Besluit hulle gaan al drie actors raak. Jy hoor nie drie ouens het besluit hulle gaan almal speel rugby, maar almal speel vir die Springbokke nie, because al drie van julle het vir julle naam gemaak.